under under underdrocking J Agtergrond and Gibo Orte one Moses. And G Kinders van Israel het Gesub en Gewek Laag van Wee G Slawerni en Hule Geruet on Hol or Hule Slawerni het op Geklim tot Elohim en Elohim het Hule Gekern Gehor en Elohim het Gedik aan si Verbound met Abraham met Isaac en met Jacob and Elohim het G Kinders van Israel aan Geshen en Elohim het Holy Geken. Exodus begin si Verhal met incline Gesin wat huli in Egypte Westig met G Goet curing Vanchi Pharaoh. Skelik verander G situasi N-word Slawe Gedwig Werhul Egypt G se Mr. Stewart. C situasi word al wel eger temide van C leading skin C get trohid van tui ro broi sifra en fua na vore asup C Israel van huup wa arme Elohim si vol groet J pragtigi kin wat with J Nil Geret is Moses. Elohim si work in Egypte van Abraham tot Moses. J triumph van get trohid. J Sion van J Nil. J mislukti verloser. J volk van Elohim in Egypte. And dit is J name van J Sions van Israel wat in Egypte gekom het Saam met Jacob het Hule gekom El Keen met si wes gesin. J di boek van Moses is in Latin Exodus. Genoem van wi J onderwerp daar van maar in Hebreus staan dit bekend as Shemot name van wi J opening suorde daar van. Here J name is J van Jacob and Sions in Klein Groepie van 70 mensen. Met verloop van tid het hule gegroe tot en volk met en leer van ongeveer 600,000 kriegers. Jacob says Sion Joseph was in Bejenaar van en Pharaoh van J 17 di dynasty van Ixus nye Egyptiese or strong nye to J Ixus verslaan is het en Noe dynasty en Egypte begin wat Joseph nye geken het nye. Dit het Israel in moeilijk situatie gebring. Aan J en di van J boek Exodus verander J situatie echter el temal Israel aan bid in berehid boor J TN ordig hid van Elohim J van J boek is videlik Elohim is in beheer Hesal on sred selfs alik dik jor omstandig hede o on moonlik van Abraham tot Moses. The Arab see he where Abraham who it verseker that Jonah geslag vere en delingi salwe es in inland wat aan hule nye behoord nye de ars al hule di jens baar we ens en berdruk board year 100 jaar lang. Elohim het belowe aan Abraham jelan kanaan tige maar het gewa arsku or vertraging van 400 jaar Yerje plan de verbul. Moses and Paulus goeg 30 jaar by Herje Tedperk en dit terug naje op Proeb en Haran. Van Abraham se besoek aan Haran tot Jacob se aan comes in Egypte 215 jaar. Van Jacob se aan comes in Egypte tot jet uitog 215 jaar. En hoe het Jacob en Egypte ang gekom op en heel temal wonder baarlike manier
ten spiti ban je rueder mo or pogings Joseph duod timaak et hi premier van Egypte giword tanski si posisye kon hi si helegisin sa amring wane ert het di ales gibi or ons weet nye je preciese datoms nye maar ons weet ginoeg dit inje bekende geskidenis ente pas wat o na kurate datoms het van Abraham tot Moses en inje bier 100 en tagtiste jaar na je witog van je kinders van Israel with Egyptelen inje bier de jaar van Salomo so regering o Israel inje maan sif dit is je tu idi maan het di je wis birji her giboo 1 Koning 6:1 CJ witog het for 80 jaar borgi dt to di jaar van Salomo plans plus Kevin asyer ji datum akuraat and inclusive is plus dit ons of 1445 we see as ons dit as en ronde getal besko ng duod van Pharaoh and Agneem G witog in 1450 BC plus given met here G datakan ons berskeye omblike en Moses selewe pepaal Amose 1 1575-1550 verse laan G Jesus he is G para wet what Joseph ni geken ni en Israel verse la afet Amenophis 1 1550-1530 hey het bortigaan Israel te onderdruk tot Moses 1530-1517 hey het BBL daji Hebrews kinders dood gimaak muet word Moses 1530-1410 he is aang Geneem George tugterban tot Moses 1 Hatshepsut tot Moses 2 1517 Gidurende Sebewin et Moses with Egypte Geblug 1490 Hatshepsut 1479 Hister for that season na Egypte terugkeer tot Moses 3 1479-1450 Che Pharaoh Vanji Exodus si Gibori Sion was in Beher Van J Be Mar het Nuit Rigerje ang Gishen hi Tidens J Tenti Plag Gerster het Amenophis 2 1450-1424 Sion Van tot Moses 3 Maarni CES Giberoni ni J Triumph Van Lojaliti en that J Bro Ed Bro Elohim Gebrees et hi wis geseni aan huli geskenk J 18 de Egypte se dynasty het Witlanders gehaat daar benewis was J Israeliete talrik inueg in obstantecum so het holy gilidilik underworld holy het commissarisi ang gestel holy ti wing giboe tebu holy het hul is se worsker and holy and worskers slawe verander holy het je dood van je mans bipaal jor bro edro tege broik Uitendelik het holy je dood van je man like kinders get je world up gedwin temidi van herje ang swalje getrohid van je betro dro sifra and tuwa op Moses laat pero sina amweg maar get ons holy na name dit taken aan vir ons leer hu Elohim holy geseen het vir holy getrohid Jesion van Genil en Jebro het swanger geword en Sion Gebaar en Tosi Chendati Moi was het si homdri mandi lang wigestiik Moi stiet tekon togebed si Sion te beskriv Exodus 2 J Hebrews term tom tob goed Moi volmaak is help de en wat Elohim gibruik J volmaak ti van si skepping ti beskriv Elohim het especially plan bir gehad en ma het
in Resico, ginem en jong grow is on thrower, en kain het met wis it gepraa, en teko em to kum stige, verlosor is one chi duod gered. Ons kenye je naam wat si owers home, gge het nye maar, ons kewel je naam wat si aan ni Emma je Dr. Van Ferau, aan home gge het Happy Moses, Sion Van Jigot, maar he het himself, net Sion ginoem Moses. Simat, het good, gued, gibruik, gimaak, Van Jibi paar, jaar, wat si home in haar sword gehad het, ti het home gileer enwari kent, kind van Elohim, tiwees, wat en bilangrike taak verig, muiders, tog holy kinders en jebres van Elohim groot maak. Elohim het je muider se gibede, perhuur haar, giloof is biluon, met jepe dan dank baar het si haar veligi en gilokigi taak ngaan baar, si het getro van elke, galeented gebruik gemaar, on haar sion vir, Elohim op toibo void, se was or twig that he weer in of under bilangrike, where there are gibli het, en si het giweet that si hom binekort aan si, unik linke, mo eder mo es o handig, that he dan di or en vloede, on ring so es wat so niig hom, van Elohim weg telok, hier chi kidagte het haar, ang gedrief hom, that selfs me it brilliant, so bol tig het till as haar under kinders, si het gipoog hom, me jivre es van Elohim en hen, poorlief de weer, waar hid in geregtig hid ti, your drink en het ernstig gebit dat hit in elke verder frike en bloed, liwa mo es ford, si het hom je was hid in Sunday van afguderi, giwis en van cleans at het si hom gleleer, omneer tin kinyel en tol te je, lewende Elohim tibit, je en enigsti en wat hom ho or en hom hit, elke burno on hit kan red. James lukti bebrider. En to pero vanchi sa ak or het di ho probeer Moses duod ti maak, maar Moses het van Pharaoh et weggeblug, en inji eland mijan gaan hun, in he het be input gesi. O suet min van Moses se jiog as in moon like true unok polgol so he of leading the arvuor of the hit, and slitten military and politike kondig hit. On sweat will that Moses to court war that Moses 40 the word at when politike intrigues tot Pharaoh with gero is Moses het to geglo that jetet ang gebrek et si volk Israel ti bebri maarbi hi het si bebreeding begin your infant pinar Dud ti maak it was an ernstige fought ni si volk het home as fully bebreeder iskunye bininet en paar taay et van en respecte erdi et van Pharaoh si hop na o word vlog tigi herder gigaan Elohim het Moses egternye berwork nye het word gigaan of home ti istat maak ten spiti one si poute je pragtigi paliis van Pharaoh en je koning si troon is as nok middels gibruik maar Moses get Juet that daar in je deftige, hoe sondige vermaki, was what men say one, Elohim laat vergeet, siblik was underkant je, pragtige paliis, underkant je, kuning skroon op, di hoe wat hiligis one, Elohim tibior salval in je, kuning kring, waar daar get me geen mis smet van sonde is nye, dior je giloof het hije, on verwel klike, kroon gisyen wat je kuning van je email op je hofan je or wina ar salsit yer je giloof het hum in instaat gistel je aansyen liks van je aardi te vermi en hum aanti susduit by je nidarigi arm verag te volk wat gikis het Elohim lewe as je sonde de chen.